aan Duiwe vrienden. Dit is ons corona weergave van Duiwe wenke. Dit is dag 710 tydens die lockdown. Ek weet nie meer hoe lyk dit daar buiten in die samelewing nie. So vanavond is een paar tips wat om te doen tydens die lockdown of eerder wat om nie te doen met jou duiwe nie. Net een goeie tip wat my baie help om deur die corona tyd te kom is die volgende. Ek geniet een glas goeie rooi wijn. Ek is bietjie van een wijnkonnoisseur. Ek drink net topgehalte wijn. Rooi wijn vooral. So ja, kry maar gerus vir jou een wijnkie. Soos jy kan sien, ek drink net topgehalte wijn. Die wat tenminste 18 rand per liter kos. Niks goedkoper as dit nie. Right, so goeie rooi wijn, goeie geselskap met die familie. Bring jou deur hierdie tydperk. So kom ons kyk bietjie wat moet ons doen en wat moet ons nie doen tydens die met ons duiwe oor die algemeen nie. Die eerste ding is verhoed ten alle koste om nie te veel duiwe aan te hou nie. Ek was nou die dag by 'n duiweboer en vieskerel bakak om ander dag amper omlet. Durf sê dat hy het te veel duiwe in sy hokke. Die man het 250 vliegduiwe. Ek vra hom toe nou, maar luister kerel, hoe wil jy nou werk met jou duiwe? Hoeveel spanne gaan jy vlieg? Nee, hy gaan net een span vlieg. Nou kyk, by ons is daar een span vlieg, is dit 15 duiwe in een span. So jy is maximum 30 duiwe op een naweek, 15 jonk of 15 oud. Nou, 250 duiwe, hy gaan gelukkig wees as hy elke duif miskien een halve keer op die pad kry. En daar is geen manier hoe jy beheer het oor so baie duiwe nie. Tweedens, het kost jou een movies een klomp geld. Amper vloek ek lelik. Het kost een klomp geld om hy goed gevoer te kry, medisyne te kry. Derdens, jou ventilasie in jou hok gaan te hou nie. Jy het baie spasie nodig vir daai soort duiwe. Om daai vele. Daar is ouens wat met soveel duiwe vlieg. Maar hulle is professioneel, hy 2 of 3 loft managers wat help met sy duiwe te vang. En hy allemaal kom op die pad, hy vlieg baie spanne. Maar vir die algemeen, die gewone ou, is besef, moet nie die type van duiwe aanhou nie, dit is onnodig. En ek weet nie hoe kry dit recht nie. So, typies wat gebeur is, elke ding wat broei, een eier wat hier onder die hok uitkom, die vliegduiwe het per ongeluk een kleintje uitgebroei, alles kry een ring, ons gaan nou maar traai. So, verhoed in alle tye om die goeders, jy weet, moet nie te veel duiwe aanhou nie. Lekker gemakkelijke span vir my, ek sê, as jy kan jou seisoen begin met 60 duiwe is jy 100% reg. Dit beteken dat jy, as jy 30 oud en 30 jong duiwe het, dat jy meer is genoeg, want dan die 2 spanne van elk, jy kan hulle allemaal genoeg rus kry. So, teel vir jou so, dat jy saam met jou oud duiwe so 75, 80 duiwe het, en wanneer jy begin uitdin en tos, dat jy eindig met 'n spannetjie van so 60. Nou ja, as jy die tyd, die geld, en die vermoë het om groot spanne te vlieg, by al mens doen het, ek ken kampioene wat groot klomp duiwe vlieg, suksesvol. Maar ja, vir gewone oukie soos ek is het nie haalbaar nie. So vergeet daarvan, moenie te veel duiwe aanhou nie. Dan, die tweede ding, die ouwens, wanneer jy dan broei met jou duiwe, ek sien die ouwens is baie verveeld, hierdie WhatsApp seilgroepe met die duiwe gaan nou ballistiek. Manne koop duiwe left, right en center, want hy het seker nou niks anders om te doen nie. Wees realisties wanneer jy teel met jou duiwe. Moet nou nie denk dat elke ding wat jy gaan koop, omdat hy nou een goeie pedigree, strain of naam het, dat hy nou een kampioen vir jou gaan teel nie. Jou verwachtinge moet realisties wees. Atcher Lakens is bekend daarvoor om te sê dat 9 uit 10 duiwe wat jy sal teel, sal rubbish wees, maak nie saak hoe kwaliteit wat sy kwaliteit die ouwers is nie. So wees realisties en weet dat met duiwe werk het bykie anderste. Jy weet, as ek vir jou een kese gee en ek sê vir jou, luister man, ek gaan vir jou een kese tussen 2 karre gee, jy wen nou kar, maar jy moet tussen 2 kies, maar jy mag die karre nie sien nie, ek gaan net vir die prijs gee. So die eerste kar is 250.000 rand en die ander een is 1 miljoen rand, wat die een kies jy? Meeste ouwens gaan gaan, hy gaan vir die miljoen rand, vir die miljoen rand karretjie gaan hy gaan. Hoekom? Want dit is nou, dit dui natuurlijk op beter kwaliteit. En dierdere karre, hoe groter is die kwaliteit. Maar met duiwe werk het nie so nie. Ek kan vir, daar kan, jy kan een duif koop teen 100.000 rand, en een duif van 2.000 rand koop, en die 2.000 rand duif kan dalk vir jou nog beter
deel as wat die 100.000 rand, as nie garanties nie, so onthou net, dieder is nie noodwendig beter nie, studeer wat is die duif, onthou net, daar is op een pedigree, kyk specifiek uit, 6 geslagte, ma en pa, 6 geslagte, in die 6 geslagte, moet daar de minste 4 wenners wees, of beter, daar moes 4 wenners geteel wees in die duive, maak nie saak hoe impressive dit achtertoe lyk op die pedigree nie, die directe lijnen moet daar de minste wenners of wenners geteel wees, so wees voorzichtig, wees realistisch, as jy dan met jou duive, wanneer jy teel, so ek sê, hierdie video is maar meer gemik op ouwens as ek, want al die foute wat ek hier noem, is foute wat ek self gemaakt het, en so dat jy dit nie hoef te maak nie. So dit is vir die beginner, die ou wat nou net begin, of sukkel, soos ek, vir die geslepe duiveboer, dit is nou nie vir julle nie, luister, en as jy graag wil, of anderstens, gaan kyk COVID-19 op e-news. Maar, die ander fout wat die ouwens maak is, wanneer jy dan kleinkie steel, wanneer jy duif hanteer, groter is nie noodwendig beter nie, baie ouwens maak die kleiner duifies dood, hy sê nee, maar die klein duifie is, die torrie wat so in jou hand sit, is nie op standaard nie, hy soek die groot fris duif met die groot spieren en swaan, dis nie noodwendig die geval nie, as jy nou dink na die mens ook, marathon atlete, dink aan iemand soos Ilana Meyer of Zola Baad van jare terug, dis ook ou maar my siekies, maar hulle hardloop 'n potshot, so, horses for courses, moet nie die ou klein duifie weggooi nie, want natuurlijk, hy is in alle waarschijnlijkheid nog beter as die groot duive. So bigger is not necessarily better. So pas op, as jy dan selectie toepas, laat jy nie die verkeerde duive verwyder in jou hok en die verkeerde is hou nie. Dan, een van die groot dinge wat die ouwens doen, en wat my fout is, tydens die seisoen, moet nie jou ore uitleen nie, groot probleem, groot fout. Jy weet, bly by een basisse program waar daar is, kry vir jou een mentor, een program, bly by dit, en moet nie jou ore uitleen vir ander ouens nie. As jy by die klap kom, en nou het jy dalk een bykie slechte naweek gehad, en so aan, en Kali van Stootgraaf, en is nou een duiveboer daar in die klap, en hy wil jou graag help. Wat hy keer wil hy jou eindelijk maar van die wal af in die stoot help. So, wanneer hy vir jou sê, luister man, ek dink jy moet een bykie van die, en een bykie van die, en een bykie so, en een bykie so gee. Druk jou oor het toe, en sê vir hom, hy sal vir jou sê, hy dink jy moet so gee, en sê vir hom, ek sê, it doesn't matter what you think. Dit maak nie saak wat jy dink nie. Bly by jou program, jy moet vertrouwe in dit wat jy doen. En dit is die volgende punt, jy moet vertrouwe in jou duive en jou eie vermoens, daar is nie een sportsman op hierdie aarde wat dan gaan toetree daar op die rugbyveld om een wedstrijd te gaan verloor nie. Jy weet, jy moet vertrouwe dat jy duive dat die job kan doen, jy voorbereiding is gedoen, hy vertrouwe, baie ons sê, ach, ek gaan nou maar tevrede wees met die 5de en 6de plekkie of wat ook al, nie nonsens man. Ja, dit is moeilik al buiten, die competitie is taai, maar daar is nie rede hoekom ons hoef te skrik nie. Gaan tree aan om die ding te wen, gaan try jou beste, want die ding is jy al reeds besluit, jy gaan een wedvlug verloor, die week voordat jy omvlieg, gaan jy nie die moeite doen wat jy moet doen nie, jy gaan nie die dinge doen wat jy moet doen nie, so, gaan gee die manne gas, al is dit die gesoute ouwens, die professionele ouwens, ons allemaal uit duive, as jy die rechte ding op die rechte tyd, kan jy nog iemand wen, so, ja, hef vertrouwe in jou duive. Dan een groot opmerking wat ek achterkom, met kampioene, een kampioen duiveboer, sal nooit kyk na die medisyne bottel vir die antwoord vir wen nie. Hy focus meer op verkoming, hoe om siektes te voorkom, eerder as om dit te genees. Maar ouwens wat achtervlieg, is geneig om die beste en die latest moeties en goed by mekaar te maak, om duive te kan behandel. Een kampioen kyk eerder uit om so min as moontlik te gee en siektes te vermy en sy hok. Onthou net, jy kan 'n duif nie gesonder kry as gesond nie. Daar is nie so iets nie, daar is nie, gaan kyk maar na hierdie Wayne van Niekerk of enige professionele atleet,
3 dae voor hy moet hardloop, gee hulle hom nie antibiotika in as hy dit nie nodig het nie. Hulle gee hom nie sommer net pargasiemiddel wanneer omdat hulle dink dit moet hom skoon maak nie. Wanneer hy dan op piek is, dan losl hom. Dis nie nodig nie. En selfs met die duiwe, jy weet, hoekom wil jy nou iets gaan regmaak waar daar niks meer fout is nie? So voorkom eerder te veel duiwe in jou hok vir asemhaling, vir goeie hokhygiëne. Vir paraktiefes, hou die rotte en die muise weg uit jou hokke uit. Dit is baie beter medisyne as wat enige medisyne kan wees. Maar die verskil is, wanneer 'n kampioen duiweboer dan ook behandel, weet hy presies waarvoor behandel hy. Wanneer mens agtervlieg is 'n mens geneig, en ek praat met uit ondervinding, om met 'n halgeweer te probeer 'n kudu skiet hy van 100 meter af. Jy gaan nooit die ding raak skiet nie. So weet waarvoor jy behandel en weet hoekom jy behandel en hoeveel moet jy behandel. Vat eerder daai 5, 6, 700 rand wat jy wil gebruik op medisyne en vat 3 of 4 duiwe uit jou hok uit. Vat dit daar na die duiwe veearts toe, daar is baie van hulle, onder andere daar is Dr. Piet van Sail, Rob Conradie en baie ander, paar ander ouens wat jy ook kan nader en laat hulle jou duiwe toets. En dan, laat hy vir jou iets voorskryf vir wat ook al fout is met jou duiwe en behandel dan vir dit, jy gaan baie meer sukses hê. So vergeet van te veel duiwe moeties. Ek het al ouens gesien in 'n duiwe winkel, dis soos 'n kind in 'n sweetsfabriek. Jy kan jouself nie help nie, jy weet, jy moet die ding try en die ding try, voor jy sien dat jy 5,000-6,000 rand spandeer op medisyne wat heeltemal onnodig is. So hou maar by die natuurlike goed, sal ek sê. The plus. Ek het dit nou ook genoem, maar nog 'n goeie wenk is, hou die rotte en die muise weg uit jou hokke uit. Dit is baie belangrik. Hou die rotte en die muise weg, daai goed dra siektes aan. Daar is baie studies wat sê, ja, maar 'n rot en 'n muis dra nie paratyfus nie, dit is 'n wollaar storie en sovoorts. Maar ek sê dit, wys my een kampioen, wat die rotte en die muise in sy hokke rondhardloop. Ek het nog nie so ontmoet nie. En as daar so een is, is hy net moer gelukkig. Ek laat my nie vertel, rotte en 'n muis hou nie siektes in nie. Kry jou daai ontraak ontslaaf van daai goed, gee vir hulle gereeld gif uit, hou 'n bevyf van gif daar buite. Wat lekker werk is hierdie, wat is hierdie blou, finale, en daar is 'n klomp goed, maar hou maar gereeld die gif uit, en hou hulle uit jou hokke uit. Dit is definitief beter. En dan, nog 'n foutjie wat die ouens nou begaan, terwyl hulle veral nou met die tyd wat die ouens te veel by die huis is, moenie te veel ploeter in die hok nie. Elke 3-4 minute, jy weet, as jy verveeld is, gaan kyk na die duif, maar koop en Peter. Nee, wees konstant in dit wat jy doen. Dit wat jy in die vliegseisoen gaan doen, wat moet jy nou ook doen. As jy die hele dag by die huis is en jy kan by die duive uitkom, dan doen dit. Maar hou jou routine. Hou jou routine wat jy normaalweg het met jou duive. As hulle normaalweg 5:00 in die middag eet, laat hulle 5:00 die middag eet. As hulle 4:00 die middag oefen, laat hulle 4:00 die middag oefen. Moenie nou afwyk van jou normale routines af wat daar is nie, want dit gaan die duiwe net heeltemal confuse. Hoe sê die Engelsman, you need to be consistent. If you're consistent, you create content and content bring on form. Nee, so as jy wil vorm in jou hok, moet jy constant wees in dit wat jy doen in jou hokke. Dan die ander ding is ook, ja, dis nou tyd dat die duiwe moet eindelijk nou op die pad wees, moet getos word, maar ons kan dit nie doen nie, omdat ons nou geblok is op die paaie en so aan. So ja, moet nie 'n kans vat en probeer jou duiwe laai en uit die provinsie uitkom om duiwe te tos met jou agterpaadjies wat jy ken nie. Is nie 'n goeie idee nie, ek weet van 'n man wat het getraai het daar in die Limpopo provinsie, 'n vriend van my. Hy het sy Moses teëgekom, hulle het hom vorige keer, hulle het hom toegesluit en hy moes R5,000 boete betaal en sy saak kom nog voor. So ja, dis nie die moeite werd nie, manne, daar gaan baie tyd wees vir duiwe tos. Die laaste kommunikasie wat ons gekry het by ons unie van Sampo af is dat die duiwe vetvlug seisoen uitgestel gaan word tot en met 20 Junie, so daar gee ons 'n ekstra maand na die lockdown om die duiwe op die pad te kry. So, terwyl jy by die huis is om die duiwe op die pad te, wat jy die duiwe nie op die pad kry nie, kry hulle in die lug, jaag hulle om die hok, laat hulle bietjie oefen. Jy gaan sien, ek seker daarvan, hierdie jaar gaan ons heel wat minder voor seisoen verliese hê aan duiwe, omdat daai duiwe meestal nou genoeg tyd gekry het om
allemaal deur die verveer te krijgen, genoeg tijd om te vlieg om je hok, om daar zelfvertrouwen op te bouwen. So dis dalk, wat dit dan betreft nie, het een slechte ding nie. So, zodra ons dan ook kans ons pad toe gaan, en dan vir my dan die begeerte, of die weet, wat ek ook nou al gemaakt het, die urge, om te vannacht te gaan, 10, 15 kilo's, 20 kilo's te springen op een slag, dis onnodig. Gaan geleidelijk, gaan stalig met jou duive, maak zeker dat as jy begin met een 5 of 10 kilometer tos, dat hulle voor jy by die huisies kom, voor jy weer spring. Laat hulle genoeg selfvertroue het, gee hulle genoeg tyd om by die huis te kom. Op die stadium wil jy hulle eers rigting leer. Jy wil seker maak dat daai homing instink van hulle goed ingetune is en dat hulle by die huis kan kom in die eerste plek. So moet hulle nie te veel rondspring en rondgaan en jy weet, die duiwe verwarring, jy gaan hulle dalk nou net verloor. So wees net kalm en wees rustig. Sit rustig oor, kappe wynkie, en vaar het rustig. Ja, en dit is omtrent dit. So daar is meer een paar wenke van goed wat om nie te doen nie, eerder as om wat om te doen tydens die lockdown, die manne wat verveeld is. So ja, ek hoop om gauw weer met julle te praat en so hoop ons kan die duive gauw weer op die pad kry. Die datum is nou aangeskuif na, ek weet nie, einde april, dit voel of het nou al 6 maanden aan die gang is hierdie lockdown. Ek wil net vir allemaal sê, wat met die selle strijd, sterkte met die lockdown, sterkte met julle, ek weer as ouwens wat zwaar kry, wat eie besighede het, wat een verlies van inkomste nou het, en ons dink in mekaar, ons sal, die hemelse vader sal ons die kracht en die genade gee om deur hierdie ding ook te kom, en ek kou julle aan my gebede, ek weet dit gaan baie zwaar in bety plekke, in bety mense, en dis tyd dat tyd is soos die wat die mens maar moet by mekaar staan en mekaar ondersteun en moet en praat, negatieve praatjies en gedagtes gaan niemand nou help nie. Kom ons doen wat die oorgesteldes en die wetgeleerdes vereis van ons, en dat ons dan so spoedig moontlik deur hierdie ding kan kom. Dat ons ook weer ons stokperkie en ons sport ten volle kan geniet. Nou ja, toef, dis al van my kant af. Be safe. En hou jou afstand. Hou die goggas weg uit jou longe. En ons gesels gauw weer.